Goeiedag. Ons kyk nog 'n keer na die vyeboom in die Bybel. Ons lees in Markus 11 vers 12 tot 14. Toe hulle die volgende dag van Betanië af teruggekom het Jesus honger gekry. Hy sien toe op 'n afstand 'n vyeboom met blare aan en gaan daarheen om te kyk of hy nie miskien 'n vy daaraan kry nie. Toe hy daar kom kry hy niks nie, net blare, want dit was nie vye tyd nie. Hy sê toe vir die boom, van jou sal niemand tot in der ewigheid weer vye eet nie. Sy disippels het dit gehoor. Dit klink maar 'n bietjie onregverdig. Hoe kon Jesus 'n vyeboom vervloek, omdat hy geen vye dra nie, terwyl dit nie vye tyd was nie? Om dit te verstaan moet ons so 'n bietjie meer van vyebome weet, ook van die konteks van hierdie verhaal. Wanneer die blare aan die begin van die lente verskyn, begin die boom ook om klein vruggies, voorvye te dra. Hierdie is nie werklike vye nie, maar 'n soort voorloper van die ware vye, wat so 6 weke later sal verskyn. Maar indien die blare sonder enige van hierdie voorvye verskyn, is dit 'n teken dat die boom geen vye gaan dra nie. Aangesien Jesus net blare gevind het, was hierdie dus 'n hopelose, vrugtelose vyeboom. Die ander sleutel om hierdie gelykenis te verstaan is die laaste sin van die teksvers. Sy disippels het dit gehoor. Die disippels het die Ou Testament geken en hulle sou verstaan dat die vy 'n simbool is van beide God se veroordeling sowel as van die volk van Israel. Die disippels het verstaan dat Jesus nie kwaad was vir 'n plant omdat hy honger was nie. Hy was kwaad vir Israel omdat hulle geen geestelike vrugte gedra het nie. Israel was net soos hierdie vrugtelose vyeboom. Hulle het al die uiterlike tekens van geestelike lewe gehad, die blare, maar geen vrugte gedra nie. En daar is 'n boodskap hier vir ons. Wanneer Jesus jou lewe ondersoek, en onthou hy doen dit, wat sien hy? Dra jy vrugte tot eer van God? Of is jy net 'n boom vol blare, maar sonder vrugte? Kom ons bid saam. Dankie Vader vir die nuwe lewe wat ek in Jesus Christus het. Ek bid dat die Heilige Gees steeds in my sal werk en my sal help om 'n Christen te wees wat vrugte dra tot U eer. Amen.